pick a brewer specific for Lofi Sevilla? Who do you think? Rosé. Okay, so ons is vanavond ook hier by Elof se nuwe video vir Bit Blitz en ons is besonder bevoorreg om deel te wees van dit. Hi julle, ons is vandag hier so by Elof se nuwe music video Bit Blitz en ons sien eens vir 'n party. Raak verlore in die kamer, pick up lines for ammo, ons gaan rock. Elof so begin van die jaar ontmoet. En nogal met hom bietjie geskerp gesê, hoor jy nou, wanneer sit ons vir jou bietjie in 'n kort broek? En dit lyk vir my of hy dalk 'n bentjie daar gevat het. Ek is ook baie opgewonde oor die music video, maar ek is meer opgewonde oor al die boerboel manne wat hier is vandag. Ek het ewen my belt aan. Daai ouens kan 'n Bowing Kick start. Skyf asof dit dan gesprei is. Bowing Kick start met daai bene. Nou, ek is Rafa van FTK Styling en vandag hier so by die shoot doen ons baie sag, natuurlike gemening vir die girls. Ons wil net julle wat lyk soos die everyday boere meisie wat 'n bietjie van 'n glamorous streek in hulle. Vandag is ons by Elof se musiekvideo vir Bit Blitz. Ons is super excited. Ja, baie bevoorreg. En ons ken daarom al die liedjie. Ons het al 'n paar keer op TikTok dansies op hom gedoen. En ek het die dance challenge gaan gemaak. Gaan join die challenge. So gaan join. Rieke soppie speakers, trak 'n lekker kort broek aan. Raak verlore in die kamer. Pick up lines for ammo. Ons gaan rockies, ja. Van opstaan. Soms hoog jy sy. Op die bokkies wat so spring. Mis die bokkies. Ek het patent op daai. Ek het patent op daai wit lig. Spesiaal gestook vir die occasion. Alles vat nou vlam hier toe. Nou, kan jy my siek speel nie? Dit gaan bietjie minder awkward wees. Ons is baie opgewonde dat Elof sy musiekvideo by ons kom skiet en ons hou baie van sy nuwe liedjie Wit Blits. Dis 'n Wit Blits guy vanaand. En jy dans jou sokkie, skirt jou rokkie.